Sande aini. Is hier iemand wat die geest van die Here het, dan sal jy nou daai kan vertel, want die geest gee die gawe van uitleg. Wil iemand vir ons het uitleg? God loves you. Shangi ai wo. He loves me. Wil iemand amen sê? Halleluja. Dankie vir daai stukkie Chinees. Al klink het nou nie so Chinees nie, ek het probeer, jy weet. Ek het my altyd verwonder aan André en Lazaan, is een van hulle, lyk het vir my, wat as hulle hier voorstaan, dan vloei die humor. En ek het vir my vrou gesê, ek dink ek is baie serieus. Nou, miskien is daar ouens wat moet serieus wees, en miskien is daar ouens wat 'n bietjie die ding ligter moet maak, en dankie dat julle my aanvaar vir wie ek is. Miskien draak 'n bietjie die heaviness, die weightiness van dit wat saak maak baie op my hart. En dit is maar wat ook deel is van wie ek is en hoe ek deel is van die Here se koninkryk en sy werk. En ek vra nie verskoning daarvoor nie. Ek eer die Here dat hy my liefhet en dat hy my wil gebruik soos vir elkeen van ons. Ek is 'n bietjie in die moeilikheid vanmôre. Ek moet 'n klomp goed doen en ek besef ons dag raak lank en mense wil mekaar nie vermoei nie, mense wil vir mekaar tot seën wees. En nou weet julle, as 'n ou soos ek wat daarvan hou om oor die Here Jesus te praat, die geleentheid kry wat ek nie meer kry daaronder nie, die skape wil nie meer na my luister nie, dan gebeur dit dat 'n mens dalk te veel het en dat as die fontein oop gaan, daar baie kan loop en uitvloei. So ek wil hê julle moet saam met die Here vertrou dat wat op sy hart is en wat hy in my gedeponeer het, want het hy gedeponeer, dat dit wat hy vir nou bedoel, sal uitkom. En daarom wil ek opnuut Here sê, ek is in u hande. Soos ons hierdie diens begin het en daar reeds vir u gesê is, want dit gaan oor u, oor niks anders nie. Dit gaan oor u. Dit gaan nie oor my nie. Dit gaan nie oor menings nie, dit gaan nie oor opinies nie, dit gaan nie oor teologie nie, dit gaan nie oor kerk nie, dit gaan nie oor doelwitte nie, dit gaan nie oor werk nie, dit gaan nie oor besittings nie, dit gaan nie oor my gemak nie, dit gaan nie oor enigiets anders nie. Alles begin en eindig by u. En daarom waarmee ons ook al besig is, want ons doen soos wat die apostel vir die Korintiërs gemeente aanmoedig en sê, of julle eet of drink of enigiets doen, wat julle ook al doen, doen alles tot verheerliking van God. En dis wat ons nou wil doen en ons wil mekaar aanmoedig. En Here, Heilige Gees, ons wil u verwelkom en vra, wees aan die woord. Wees in u heerlikheid teenwoordig. Ons wil u sien. Ons wil u beleef. Ons wil u hoor. Ons wil deur u verander word. Ons wil dat u ons weer besit ten volle. Sodat u doel met ons kan bereik en met hierdie wêreld word verheerlik. In Jesus se naam. Want hy is die verheerlikte. Amen. Laat ek eers 'n paar goed sê oor die huis en oor die bedieninge waarby ek betrokke is. Dan's dit uit die weg geruim en dan gaan ek 'n bietjie kom na die woord se kant toe. Salona sê baie groete en baie liefde en ekskuus dat sy nie ook 'n slag hier is nie, maar dis nou lam seisoen in die Karoo. En dis lammertjies. En as julle nou haar moederhart ken, dan sal julle weet nie eers ek kan haar oortuig dat sy vir my tyd moet gee nie, want lammertjies moet nou versorging kry. Maar sy is ook met 'n ander projek besig en ek moet my haas om terug te gaan, want ek is op haar span om te help met die laaste been van 'n liefdesprojek wat hulle daar begin het vir 'n medegelowige sussie wat 'n polisiekaptein was tot kort gelede in ons polisiemag en wat vir die gemeenskap so baie beteken het en gediagnoseer is met motorneuron siekte.
En sy is bezig om baie vinnig te degenereer. En die klomp sissies het net gesê, ons kan nie dat soekie in haar laaste, wat ons weet nie hoe lang die haar nog gaan nie, maar kom ons maak dit vir haar een kwaliteit tyd en kom ons maak het vir haar een speciale tyd van haar leven, laat sy weet God is lief vir haar en dat allemaal om haar, en dat dit die beste tyd van haar leven sal wees. So ons met een insamelingsproject en een bewismakingsproject vir motorneuron siekte bezig en hulle wil baie graag kyk of hulle vir haar kan haar levenskwaliteit so verbeter deur die aankoop van toerusting wat speciaal ontwerp is vir mense wat met hierdie siekte gediagnoseer is. En dis nogal duur toerusting, maar dit help praat, dat mense haar nog kan hoor. As jou vriendinne nie eens meer hoor wat jy sê nie, dan moet het vir jou bitter swaar wees. So, sy is daarmee bezig en sou daarom nie kon oorweeg om hier saam te kom nie, maar sy dink aan ons en die eerste wat ek vanmorgen toe op my foon optel is wat sy sê, seën vir julle vir die dag en ek dra dit graag aan julle oor. Ek het met Marco ook gister gepraat, my seën vir wie ek een troetelnaam met Camille, en dit gaan met hulle ook goed en hulle sê ook baie liefde en groete. Ons is nog baie sterk met mekaar verbind, ek is nou sy pa, jy sien, so een pa kan ons nog nie wegkom nie. Hy is altyd op stand-by, maar dit gaan met hulle ook goed daaronder. Wat die Turkse sending betref, ek het met Ahmed contact gehad in die naweek, en ek het vir hom gevra, Ahmed, hoe lyk dit, julle het mos groot kampe en dinge, dit is hulle grootheid van die jaar, wat die kerk vir een geleentheid, by kampgeleenthede in die Suidooste kan by mekaar kom en slag sê, wauw, ons is daarom meer as wat ons altyd gedink het ons is. En dis waar disipelskap plaasvind en waar daar geweldig in mekaar se lewens belê word. En hulle het op een stadium gedink, hulle moet hierdie jaar dalk vir die eerste keer in hoeveel jaar die kampe kanselleer, want dit gaan beroerd met die ekonomie van Turkye op die oomblik. Ek weet nie hoe lewe mens van lire af nie. Jy weet die laaste keer wat ek in 2019 daar was, moes ek 3,5 rand uit my sak uithaal vir 1 lier. Nou is dit 1 lier is gelyk aan 1 rand. Dis 'n enorme depresiasie van hulle geldeenheid. En nou moet mense van daai lewe en die kerk moet die werk doen, nog steeds wat hulle altyd gedoen het, en die Here vertrou om groter te kan werk doen, en ek vra hom, Ahmed, wat het julle nog nodig vir julle kampe? Hy sê, ons het baie beloftes ingekry, en as al die beloftes waar word, is ons versorg, thank you for your heart, brother. En hy stuur sy vreugde en sy vrede ook. Ek hoop om dalk, einde van die jaar, en dis deel van wat ek die Here voor vertrou, hierdie naweek, dat wat hy ook al doen hierdie naweek, en oor my pad bring, sal vir my aanduiding gee of ek moet deurgaan daarmee, om vir die eerste keer sedert 2019, dalk hier by Oktober, einde van die jaar, weer oor te gaan, om net weer te gaan optel en verfris, en ons netwerkverhoudinge, en net om te kyk of het allemaal goed gaan, en weer bemoediging te gaan bring uit Suid-Afrika. As daar van julle is, wat voel die Here sê vir julle, yes, praat met my, laat ons hierdie saak deurvoer. Dan wat Sat 7 net betref, is ons sending, of ons televisie, christelike televisie netwerk, wat in die Midde-Ooste en Noord-Afrika voetspoor van 500 000 000 mense het, onder Arabies sprekende mense, onder Turks sprekende mense, en onder Farsi sprekende mense. En ek was bevoorreg om sedert 2014 aan hoof te wees van ons Suid-Afrikaanse initiatief, om Sat 7 te ondersteun, want julle weet, die televisiebediening is enorm duur met al die senders en studios en al die personeel, meer as 130 personeel wat in dienst staan van Sat 7, en om in die taal van die mense en deur die mense van daar die gebied christelike programme aan te bied wat vir mense Jesus gee. En ons glo nog steeds dat dit is groeiend, maar ons terugvoer uit marknavorsing deur nie gelowiges gedoen nie, wys vir ons dat Sat 7 die gewildste televisiekanaal in die Arabiese wêreld is. En van die gewildste programme is in Iran en Afghanistan, en die ongelooflike manier waarop die evangelie vrye toegang het tot in die huise van mense. Daar's van daai Arabiese ouers wat nie eers toelaat dat hulle kinders enige ander program kyk op hulle televisiekanale van 2000 plus wat gratis is vir hulle nie. Hulle sê, dis propaganda, maar Sat 7
Verkondig vir ons kinders values en leer vir hulle reg. En hulle laat hulle net dit kyk, hulle televisie mag nie van die stasie afgaan in hulle huise nie. Is dit nie wonderlik nie? Nou, ons is besig om 'n bietjie te herstruktureer rondom dit, en as julle vorentoe van my hoor, gaan julle waarskynlik die naam Manasseh hoor en nie Sat7 nie, maar dit sal ook Sat7 insluit. En Manasseh is ons nuwe initiatief om 'n netwerk en mobiliseringsliggaam te hê wat 'n nie winsgewende organisasie is, MENA, Middle East, North Africa en SA, South Africa. En ons is besig om 'n span op te bou, mense wat julle ken en wat in die sendingwêreld soos Mike Bernard en ander wat regtig waar sterk mense op die direksie is en wat gaan help om die dinge vorentoe te vat. So ons is besig daarmee en mag die Here vir ons ook daarin lei en bid asseblief dat die Here vir ons sal wysheid gee. Ek dink ek gaan eers daar stop. Kom ons kom by die Here se woord. Ek het in hierdie paar weke in aanloop tot hier, en omdat julle weet, ek is meeste van die tyd nou in die kraal en in die veld en op die motorfiets, en ek ruik na skaapmis en daai soort van goed meeste van die tyd, en die wat my goed ken sal weet, ek is redelijk one-track minded, soos 'n Philips tape recorder. As ek met 'n ding besig is, is ek daar besig, en dan bestaan die res nie. Salona weet, as ek op so'n naweek weg is hierna toe, dit raak te laat, wanneer ek dink daaraan, kom ek maak gou kontak met die huis, my aandag is net so op die dinge waarby ek hier is, maar dit is vir my uitdaging om daar te wees en om getrou te bly aan dit wat ek hier verkondig het. En ek wil dit net van my hart afkry om vir julle te sê, ek het besef, wanneer jy skielik in 'n ander konteks kom, wanneer boere voor jou sit, waarvan sommige van u wel boere is, want dis waar ek nou is, dan is dit in 'n sekere sin kosbaar en dis waar en alles, maar dis meestal teorie, as jy vir jou medebroer en suster wat geconfronteer is met die werklikhede in boerdery, om hulle vanuit die woord te probeer begelei en te bemoedig. En alles of jou sê, dis waar, maar weet jy, dit sal vir ons lekker gewees het as jy van eerstaanse kennis kon praat. Daarby is ek nou reg. My geloof was nog nooit in my hele lewe so getoets, soos in die laaste amper 10 jaar wat ek hier weg is. En 8 jaar droogte, December maand se verspoelings, ek wil nie eers oor dit praat nie, en ek het agterna besef, as ek met mense daaroor praat, dan sê ek vir hulle, jy weet nie wat dit aan jou siek gedoen, wanneer jy in hierdie trek modus is, en jy besef nie hoe diep daai ploeg trek nie, wat het aan jou siek gedoen, wat het aan jou geloof doen, en is eers wanneer jy voor God staan en geconfronteer is, dat jy besef hoeveel keer jy hom teleurgestel het, hoeveel keer jy hom verloon het, hoeveel keer jy ontrou was aan die woord wat jy met soveel energie, so graag met ander mense deel, en dat die Here vir jou sê, my kind, ek sien jy kry swaar, maar ek is lief vir jou. Shang di ai nie. Ek is lief vir jou. Ek hou jou vas. En in my aanloop hierheen het ek gesê, Here, wauw, wat 'n voorreg om terug te kan gaan na my huis toe. En met almal wat ek praat, sê ek, julle moenie vergeet wat ons in Ermelo Oos het nie. Moenie dit vernalatig nie, moet dit nie minag nie, moet dit nie laat vervlou nie. Maak vuur, gooi milies. Wat God gedoen het hier is kosbaar. En toe ek dink, en ek vra vir die Here, wat het gemaakt dat Ermelo Oos 'n gemeente is wat 'n hart het vir siele? Wat het gemaakt dat Ermelo Oos 'n hart het vir nasies? Wat het gemaakt dat Ermelo oor jare heen betrokke was by individue in Jerusalem, Judea, Samaria, tot in die uithoeke? Wat is dit wat vir 'n mens daai skuif laat maak, as 'n individu, maar ook as 'n gemeente, as 'n geloofsgemeenskap? Wat is dit wat vir jou maak dat jy net nie anders kan nie, dat jy soos sommige van die sendelinge van ouds gesê het, Here, gee vir my daai land of ek sterwe? Wat is dit wat dit doen? En wat is dit wat sal keer dat
dat de gemeente soos Ermelo is, die passie, die drijf, die hart sal verloor. Wat is die gevaar, Here, vir Ermelo Oos en allemaal aan hulle verbonde, wat dit bedreig, wat sal maak dat die gemeente naar binnen sal keer en net weer sal bezig raak met kerkwees, daar op die drempel en met hulle self, en vergeet van die opdracht daar buiten. Wat is dit? Wat is die enkel ding wat u wil graag hee, ons moet net weer vastgryp en vir u sê, ja Here, ja Here, deponeer dit opnuut in ons harte. Want daar is geen groter voorreg, en ek kan maar die apostels boeke gaan lees, ek gaan nou by die skrif kom, ek kan gaan lees oor die vreugde wat het was vir die apostels, om te kan weer teruggaan en briewe skryf en boodskappe stuur vir gemeentes waar hulle werksam was en waarvan hulle deel was, en die enorme vreugde wat het vir hulle is, as daar groei is, as daar liefde is, as daar eensgesindheid is, as daar een samenhorigheid is in die werk vir die Here, en hulle sê, ons is nie meer by julle nie, maar julle gaan voort, want julle is geanker op een plek wat reg is. Dit maak ons harte so blij, dit verblij my al, is ek nie tussen julle nie, en hoe smag ek daarna om weer te kan kom kuier by julle, en dis regtig ook my woord, dis regtig ook my woord vir julle, hoe smag ek dikwels om net weer een bietjie tussen julle te wees, en hoe lekker is dit om hier aan te kom en weer te ervaar, en om in te stap en te sien, maar dit bruis nog, dis nog hier. Maar ek vertrou die Here dat hy vir jou en vir my vandag, net in hierdie bietjie saamkuier, weer sal bemoedig om voort te gaan en weer hef aan te neem en te sê, Here nee, ons sal nie vervlou nie, ons sal voortgaan. En toe ek nou kom, en dat ek vir paar mense gesê, ek hou daarvan om regtig waar te voel, my bydra is a positieve een. Ek help die proces waarmee die Here hier bezig is. En vandat ek die naweek hier gekom het, het ek met een klomp woord en deponering in my hart en een klomp goed waar ek graag sal deel, maar die Here weet wat hy wil hê, moet gedeel word. Maar ek is deel van die proces en ek sê vir die Here heeltyd, Here, positioneer vir my met wat nodig is vir my, wat in die voorreg is om eindelijk aan die einde van 'n proces waarmee die gemeente nou 'n paar weke gekom het, die woorde mag bring. Ek wil jou vraatjie kom neersit en dan vraag allemaal, nou maar hoe pas dit nou in by wat die Here hier doen nie? En ek is oortuig daarvan wat ek vanmôre net vir u ter opsomming wil probeer gee. Niks anders is as dit waarmee die Here die laaste weke met u bezig was nie. En vir my is die Jean, jy het gepraat gister van in die teken van en met die afbeelding van en na sy gelykenis. En dit het so geëkko in my siel en in my gees. Dat God ons na sy beeld. En die waarheid is dat alles wat die Here in Ermelo Oos gedoen het oor die jare, en ek sou graag daai story wou vertel, maar ek ken hom nie so goed soos meeste van u nie, ek sou so graag vir u net wou aanmoedig en sê, gaan sit deur 'n slag by mekaar, en gaan vra vir mekaar, waar het alles begin vir ons? En hoe het die Here dit hier in die 80er jare bewerkstellig, dat ons op een pad begin loop het en begin enthousiasties word het oor goed, wat vroeër jare dalk minder prominent was in ons verstaan van kerkwees en wat deel geword het van ons DNA en waarmee ons bezig is. En vertel vir ons, wat was die momente en vertel vir ons die liefde en die leed daarvan, dat ons kan besef, wat het het gekos? Wat het het gekos om hier te kom? Want dit was nie goedkoop nie. Dit was nie vir Jesus Christus aan die kruis goedkoop nie, maar dit was glad nie goedkoop vir hulle wat hy in periodes in hierdie dorp en in hierdie gemeente geplaas het en gesê het, ek wil hê, jy moet vir my, my verteenwoordiger wees, my ambassadeur wees, my die een wat die vaandel dra in hierdie moeilike tyd. En hoeveel pyn was daar nie, hoeveel seer was daar nie, hoeveel verwerping was daar nie, hoeveel
Hoeveel tranen is die gestort nie? Dat het iets gekos. En my gebed is dat daar eendag in die hemel ook een geleentheid sal wees waar die microfoon so aangegee sal word en wat die Here sal sê vir mense, wie van julle wil vertel wat effek het een gemeente daar in Mpumalanga gehad op die feit dat jy vandag hier is. Hoe het gekom dat iemand soos Aaron wat gebeur toe die uitreik groep Mosambiek besoek het? Wat het gebeur door die werk van wat in Kiev gedoen is, door Victor en door André in Lviv? Hoe houd het verband met jou hier wees en wat het dit vir jou gedoen? En dat hulle sal oorloop van vreugde en sal sê, Here, ek eer u vir die gemeente. Ek eer u vir elkeen wat uitgestuur is deur daai gemeente, want anders sou ek nie vandag hier gewees het. Dankie, Here. Ek wil vir u vra, hou wat u het in Jesus naam. Koester wat u het in Jesus naam. Ons wat bevoorreg is om die wêreld te reis, in ons sendingreise, sien baie plekke. Ons sien baie kerk. Ons sien baie godsdiens. Maar as ek vandag staan hier in Athene, Handelinge 17, wil ek vir u sê, baie godsdiens bring vir ons nêrens nie. Want soos Paulus sê vir die Atheners, God het ons geskape, almal van ons, alle nasies uit een mens, om hom te soek, om God te soek, ons harte hunker na God, selfs al weet ons dit nie, hy het ons so geskape, mense soek na God. So ver as al die 1300 groeperinge, wat nog nooit van Jesus gehoor het nie. Die 3.2 biljoen mense, wat nog totaal onbereik is in hierdie wêreld. 40% van die wêreldse bevolking. Hulle is geskape met 'n innerlike hinkering en voordat hulle vir Jesus nie ontmoet nie, sal die hinkering nie ophou nie. Sal hulle smag en Paulus sê vir hulle, en God het hulle so geskape dat hulle so dringendheid sal hê dat al sou hulle in die donker moet rondtas totdat hulle hom vind. En hoe lyk dit in ons wêreld? Hoe tas mense rond? En daai arme broer en suster wat gister, toe julle by hulle besoek afgelê het, vir julle vyandig ontvang het, besef net nie dat hulle 'n gevangenis is van Satan, wat op hierdie stadium net so hard probeer om vir jou en vir my in ons verstand te verdoof, sodat God die toegang kan hê om ons denke te vernuwe, sodat ons weer nuut kan dink oor hom en oor sy taak in hierdie wêreld. En dat ons voorwaar moet sê, soos daai meisiekind gesê het, hulle verstaan nie. Maar dankie Jesus, dat ek met u kan praat oor daai boetie wat nie verstaan nie, maar u het die mag om sy verstand te ontsluit. You can flick the big Lord, Lukas 24, en toe het hy hulle verstand geopen om die skrifte te verstaan. Halleluja, dankie dat ons kan uitspreek vandag, Here, almal wat gister met die negativiteit gereageer het, los hulle nie, Here, los hulle asseblief nie uit. Open hulle harte, open hulle verstand, sodat hulle vir u ontvanklik sal word, sodat hulle sal terug hardloop en sê, waar is daai dogtertjie wat by my was? Ek wil haar vertel, Jesus het my nie gelos nie. Want jy het in my oë kom kyk en vir my sê, God is lief vir jou. En ek wou dit nie hoor nie. Was kwaad vir jou omdat jy dit gesê het. Want Satan wat in beheer is van my lewe was kwaad. Want hy besef hoe gevaarlik naby ek aan die waarheid kom. Die waarheid wat vry maak. Die waarheid wat vry maak. Ek moet elke dag daar nie kan oor die Here sê, Here, mors ek nie my lewe nie. Waar is ek? Wat die effek het my hier wees op die oomblik nog op mense wat nog nooit een keer van u gehoor het nie?
U weet hoe anker my hart om te sien dat gelowiges U voluit dien. Nie halfhartig nie. Voluit. Voluit. Maar het gaan oor hom, het gaan oor hom. Het jou ooit een atleet in die lewe gesien wat gedink het hy wil iets besonders bereik? Of het nou tennis is en of het wat ook al is. Dink jy hy sal maar net in die ochend opstaan en so lui lekker door die dag gaan en so nou na een paar houtjies so in die lig oefen met sy raket en gereed wees vir Saterdagse groot wedstrijd. Ach, dis belaglik. Iemand wat iets wil bereik in een sporthoedanigheid, gee sy alles. Dis eintlik gevaarlik hoe hy homself daarvoor gee, want dit kan een afgod wees in sy lewe. Dit kan sy alles word en God is nie meer daar nie. Maar ons is bereid om dit te doen vir aardse goed. Bereid om vroeg opstaan en laat gaan slaap, om met moeite bestaan te maak vir die wat die Heere lief het, gee dit terwyl hulle slaap. Nog een rand, nog een contract, nog die kant toe, nog daai kant toe. Ons hartklop, ons mors dood. Die vraag is, nie enig iets anders as hoe help dit Godse koninkryk? Dis die vraag wat ons moet antwoord. Waarmee is ek besig? Hoe is ek daarmee besig? Wat is die rede vir daai besig wees? Ek het net met een paar mense in hierdie week gepraat oor die project waarmee Salona hulle besig is en dat hulle harte so aangespreek het, hoeveel van hulle gesê het, geef vir my daai besonderhede want ek wil met hulle contact maak, ek moet een bijdrage maak. Wat roer mense om te sê, ek wil een verskil help maak? Wat is daai ding? God het die belofte gemaakt en ek gaan die belofte nou in die woord lees. Die belofte is by herhaling in die Bybel vanaf die vroegste tye in die Bybel van Genesis dwars deur tot in Openbaring. Ek gaan dit nou lees. Ek wil vir jy sê, toe ek hierna toe kom en ek vraag vir André, sê op my, wat gaan in die gemeente aan? En ek hoor, Gerrit was hier. Ek sê, what is God doing? Iets van ons afdruksel, iets van beeld van, iets van die gelykenis. Gerrit, die gelykenis is op hom gedruk. Hy is deel van hierdie prentjie. Hy is deel van wat God hier gedoen het en doen. En vir Gerrit om hier langs te kom weer saam met Marinda, is om net te herbevestig, hey, ek is toch deel van hierdie ding, jong. En julle word bemoedig omdat julle hulle sien en julle onthou alles wat die Heere in die tyd gedoen het, toe julle saam geloop het. En die Heere bring vir julle terug, en sê, moet nie vergeet nie, moet nie vergeet nie. En hier kom ek, ook een van die wat in die linie saam met julle gestap het, en hoe baie andere dalk saam met julle kom kuier, en ons het, ons medewerkers, sommige is hier, en ander kan nou nie hier wees nie, maar is ingeskakel in die gees, en op aller maniere, maar julle het begin met die profetiese woord, en ek het gehoor, in die profetiese woord was daar baie pertinent, gevra vir die leierskap, vra vir die gemeente, hoe sien julle dinge voor en toe, waarin is God met julle op pad, wat sê die Heere vir julle, wat is die profetiese insig wat julle het oor julle taak en julle roeping hier? Is ek reg? Ek weet nie wat julle als gehoor het nie, maar ek ken vir God, ek kan my helemaal uitmaak wat hy vir julle gegee het om te sê, God werk nooit teen homself nie. Wat hy hier gedoen het oor die jare heen, sal hy voortsit totdat sy taak volbring is. En ek sê vir julle, Ermelo Oos is 'n unieke plek om te wees in die hand van die Here. God werk hier. En God werk deur hier. Doen julle bes vir die Here se koninkryk en vir God se eer. En ek besef julle het 'n Pinksterweek gehad en Theodor was hier. En hy het julle gepraat oor, wow, kosbaar, Pinkstertyd, die gees van die Here. Waar pas alles in mekaar? Ek het gehoor, het was baie geseend en ook redelijk, maar uitdagend in terme van, hey, maak seker, ons weet nog. Wat het hierdie naweek aangebreek en ek staan met die jong echtpaar daar in ons gemeente, wat nou die dominee en sy vrou en haar eggenoot, Chris en Mardi Badenhorst, ek sê vir hulle, waar hy nie op pad is, hulle sê nie maar, wat nou?
Ek sê, ja nee, hulle sê, maar jy kan ook nie wegbly daar nie, nee. Ek sê, nee, ek kan nie. Waar die Here werk, wil een mens wees. En ek is deel van die story. Chris kyk vir my, so hy sê, is daar in die ekumenische kalender van die kerk, want ek kan my nie dit verbeel, was daar een ding soos een sendingdag in die program nie. Julle ken hulle dalk goed, nie. Ek sê, Chris, nee, weet jy, in die ekumenische kalender is daar die epifanie, en daar is, jy weet, kersfeest, en daar is lijdenstijd, en daar is paasfeest, en daar is pinkstertijd, en daar gaan ons die koninkrijkstijd in, en nee, daar is iets soos, hy sê, maar is dit nie fantastisch om te dink, hou die gemeente een sending na week na Pinkster? Ek sê, ja. Hy sê, maar dis hoe dit moet wees. Halleluja, ons moet hier oor praat, sê vir sy vrou, die dominee langsom. Prys die Here, sê ek, Knaven, missionair, wow. Kerk van Jesus, net soos wat die evangelie nie oor vergifnis gaan nie. Vergifnis is 'n wekel, vergifnis is een proces, vergifnis is een instrument, vergifnis is een facet, vergifnis is deel van die processe, maar die evangelie gaan oor God. En die vergifnis wat ons vooropstel as die goeie tyding van die vergifnis wat ons ontvang het, is maar nog net een stukkie van die story. En daarom kan ons nie gemakkelijk wees om te kom tot by die punt om te sê, ek het vergifnis ontvang, dankie die Here is lief vir my. Sang die hy, wow. Hy is lief vir my, goed genoeg. Het is nie goed genoeg nie, dit is maar net die begin. Het was die begin van my herstel, sodat ek weer kan kom by 'n plek waar ek nie meer vir myself leef en vir die dinge van die wêreld nie, maar wat ek leef vir hom, want dis waarvoor hy my geskaap het. En dit lees ons in die Bybel, as ons gaan kyk in die vroeë geskrifte, Korintiërs 10, wat ek vanmôre aangehaal het in my gebed, dat ons alles sal doen tot verheerliking van God. As ons, en laat ek dit net hier voor my oopmaak, een van die katechismusse van ons kerk, nie die Heidelbergse een nie, maar die Westminster katechismus vraag hier die vraag, net soos wat ons Heidelbergse katechismus vraag, wat is my grootste hoop in lewe en in sterwe? Eerste vraag. Hoe dat ek aan Jesus Christus my verlosser behoort, is wat die Heidelbergse katechismus sê. Maar in 1634 het die Presbyteriane gevoel, hulle moet op 'n baie spesifieke manier vir die mense sê, hoekom is ons hier? Hoekom is jy gebore? Hoekom leef jy vandag daar? Die vraag, what is the chief end of man? Gebaseer op die skrif, wat hulle aanhaal vanuit Genesis dwarsdeur tot Openbaring, what is the chief end of man? Die antwoord, to glorify God and to enjoy Him forever. To glorify God, it is not the chief ends of man, to glorify God and to enjoy Him forever, it is one thing. To glorify God by enjoying Him forever. En toe ek so op die droesem van my swaarkry is, en ek met al die vrug van die vlees vir die Satan happiness bring, vir hom joy gee en nie vir die Here wat dit toekom nie, bring die Here 'n teks voor my so 'n maand en 'n half gelede, en hy sê vir my 2 Korintiërs 13:11. Nadat Paulus nou met die Korintiërs weer daai onder ons nie gehad het, en hulle is vir hom nie lekker nie, en hy is vir hulle nie lekker nie, en hoe hy sê, moet ek na jou toe kom met geweld, ek wil nie so kom nie, want ek wil opbou, ek wil nie afbreek nie. Sê hy vir hulle so ter slotte van daai Korintiërs skrywe, dan sê hy vir hulle verder broers, ja, is of die Here vir my sê, Boeta, ek praat nou met jou, wees bly,
Wie kan blijven zonder vreugde? Waar is jou vreugde in, François Botha? En dan kan je nou uit die vlees uit, ja maar, en dan de lijste goeders noem van wat dan nou in die laatste 10 jaar net is zo lekker en makkelijk en dit en dat die. Jij is mijn kind. What is your identity in me? If you see Jesus Christ in scriptures, you see yourself. That's who you are. Hoekom laat je jou plat slaan, mijn kind? Wees blij. Jere, tel mij op alsjeblieft. Ik heb het in mijzelf. Ik wil blij wees, maar ik weet hoe niet. Ik voel niet meer blij niet. I lost my joy. And the joy of the Lord is our strength. So I lost my strength. I'm lying flat. Okay, my kind. Restoration of joy. Verder. Wees blij. Word volmaak. Ah! Eina, word volmaak. Soos jylle vader in die hemel volmaak is, moet jylle volmaak wees. Maar jylle is volmaak. My kind, as jy Jesus alles in jou leven maak, is jy volmaak. Jy word die gerechtigheid van God in hierdie wereld. En om volmaak te word, my lieve kind, laat jou vermaan. Eina, laat jou broer maar vir jou sê, hey, ruk jouself reg. Ga met jou aan. Nee man, in Jesus naam. Kom by. Jy sweet soos een matroos. Waar kom jy aan dit? Die geest dra nie sulke vrug nie. Ja, maar ek het die geest bedroef, het jy nie geweet nie. Want dis al wat het beteken. Dis al wat het beteken. Laat jou vermaan. Hoe kleinserig kan ons wees? Ek wil nie gesê word nie. Van die seerste seer wat ons dikwijls ervaar is in die huwelike, want ek laat die minste my huweliksmaat vir my iets sê. Wie is jy om vir my te sê? Want ek ken ons jou eens en elds net so goed. So dit word my verskoning om vir jou te sê, jy sê nie vir my nie. Want jy self, ken jou man, kom al 43 jaar saam. Laat jou vermaan. Wees eensgesind. Satanse troefkaart. Wees eensgesind. Bedoelende dat hy ons verdeel. En behou die vrede. Het jy gehoor, François Botha? Dit is my aanmoediging vir jou, want weet jy wat sal gebeur as jy hiervoor ja sê? Die God van liefde sal met jou wees. Altyd. En waaroor gaan dit? Het gaan oor my en God. Het gaan oor my liefdesverhouding met God. Dis waaroor het gaan. Hoe lief ons hom het en hoe ons hom toelaat om ons lief te hê en in die verhouding te groei en voort te gaan. En nou gaan ek naar die skrif toe kom met die belofte. Ek gaan hom hier aan die einde lees. Ek werk ook met ander skrif, hoor u. Soos wat die Here dit nou maar toelaat. Ons lees in Numeri 24, dat die volk op die bevrydingspad is. God is met ons op die bevrydingspad. Hoekom? Want hy het ons geroep om tot eer en verheerliking van hom te lewe. Ons bestaansdoel is om hom groot te maak en om hom te geniet vir ewig. Dis hoekom ons hier is. Maar sonde het dit stikkend geslaan. Ons weet nie meer hoe nie. Ons weet nie, die wereld weet nie, niemand weet nie, en hulle wat Jesus nog nooit ontmoet het nie, sal nooit weet nie. En dit moet herstel word, daarom het Jesus gekom, om hier die herstel te bring, sodat die heerlijkheid weer kan opstaan. En as daar soveel skrif, gaan kyk hoeveel skrif daar is, van Genesis tot Openbaring, wat praat oor die heerlijkheid van God. Die heerlijkheid van God. En die eerste belofte wat hy maak is, al daar in Numeri, die ganse aarde sal vol wees van my heerlijkheid. Die ganse aarde. Met ander woorde, allemaal is in my gedachte. As God wil hê dat elke etnische groep, Openbaring, sal eendag in die hemel erken dat Jesus die Here is en aanbid, deel wees van die aanbiddingspan,
dan moet al die nasies 'n geleentheid kry om Jesus te leer ken. En dit is hoekom geen mens kan sê, ek het Jesus ontmoet, en ek maak erns met God drie enig Vader, Seun en Gees, maar het nie een hart vir siele nie. Is onmoontlik. Het is onmoontlik om te sê, jy het 'n geesvervullingsoomblik belewe met die Here, maar die Gees is nie brandend in jou vir nasies nie. Dis onmoontlik. Dis onmoontlik. En ek sê dit vir jou sodat as daar vanmôre in jou dalk 'n onsekerheid is oor hoekom jy nie hart het vir 'n nasie of vir mense daar ver wat ongered is nie, dan moet jy weet, daar is 'n hengse fout in jou geestelike lewe. En ek bedoel nie om lelik te wees, in katrig te wees nie. Ek sê net vir jou, dis die waarheid wat kan vrymaak. Want die Gees van God is die heerlikheid van God. En die Gees van God wil die heerlikheid van God vat tot in die uithoeke van die wêreld. Tot in elke donker hoekie van elke huis in Ermelo. En die Gees van God se hart is, sê die apostel Petrus, is dat hy vertraag nie die wederkoms, omdat hy traag is en starig is, en omdat hy voete sleep, dis omdat hy genadig is, want hy wil nie dat een siel verlore gaan nie. Hy gee vir ons nog genade tyd, sodat ons sy lig kan versprei. Johannes 1, en die lig het gekom na die wêreld, die lig, die heerlikheid. Maar die wêreld wou die lig nie hê nie, want die wêreldse harte was gedraai na die donker, toe hulle die donker liewer gehad. En dit is hoekom mense negatief is as jy voor hom kom staan met Jesus. Want hy kan die lig nie hanteer nie. Want hy duisternis so lief. Want duisternis is sonde en is alles wat hierdie wêreld vir jou gee, maar gooi vir jou in 'n gat waar jy nooit sal opstaan sonder die Here Jesus nie. En daarom, vir my so 'n voorreg om vir julle te kan sê, vandag is Pinkster. Toe iemand vir my vanmôre sê, geseënde Pinkster, my broer David, daar uit Darling, Montetjie se omgewing, ook 'n bedienaar van die woord. As jy boetas en sissies, ek wil dit vir julle vanmôre sê, geseënde Pinkster. Sê, wow, Pinkster Sondag. Wat het gebeur op Pinkster Sondag? Die Heilige Gees in sy volheid gekom. En dit het ons alles gehoor in hierdie laaste week of twee. Maar broer en suster, wat beteken dit? Dis nie lippetaal nie. Dit verander lewens. Dit verander vir my. En daarom verander dit vir jou en vir die ander ene. Want die Gees van God se hart is vir almal. En hy wil die heerlikheid terugbring. En as hy sê, ek is terug by nummer 24, en hulle kom doen rapport, en hulle kom sê vir die volk, ons was nou pas hier oor die grens, deur die nag, deur die Jordaan, en ons gaan kyk, wie woon nou in Kanaan? En die klomp bang ouens, wat nie die Here se volheid vat nie, en nie om vashou nie, wat nog steeds hunker terug na Egipte toe, sê vir die res, hey, dis moeilikheid, ons is in vir 'n baan nie, en ons gaan slaag kry, is groot boys wat daar bly, hulle gaan vir ons kataza, ons gaan le, dit gaan bloei. En Joshua en Caleb kom voort en hulle sê, hey, ons verklaar profeties vandag, die Here het hulle beskerming van hulle af weggeneem, hulle beskutting is weg, die hemel is oop, God se hand is uitgestrek oor hulle, hulle is swak, ons moet ingaan en neem wat die Here vir ons gee, want hy wil dat ons sy volk, sy heerlikheid terugneem in hierdie grondgebied in. En die volk raak kwaad. Die volk besluit, maar ons gaan hulle stenig en hulle trek saam en hulle wil vir Caleb en Joshua stenig net daar. Daar staan daar hierdie woorde. En die heerlikheid van God het die tent van ontmoeting gevul. You know what happens then? All the stones fall to the ground. Want jy kan nie God se heerlikheid sien en in jou rebellie volhard nie. Jy kan nie. Jy kan nie leed doen nie. En die heerlikheid van God oorweldig hulle so, dat hulle op die ouend sê, ons bely,
Ons gevra as wil terug gaan Egypte toe. Ons gevra as wil liever daar gaan sterwe. Ons vir jou aangevat Moses of Caleb en die. En die Here sê, maar omdat julle so rebels is, gaan ek julle allemaal vernietig in hierdie woestijn. En dan speel Moses die troefkaart. Sê, Here, hier goed is alles waar, u verdien, die reg is aan u kant, u kan ons vernietig, ons bestaan, ons het in elk geval nie eens die reg om u volk te wees nie. Maar Here, die rede vir alles is u. Die rede vir alles is u naam en u heerlijkheid en u glorie en dat alle mense dit sal raak sien en u sal aanbid. As u ons uitwis, gaan die volkere met u spot, hulle gaan nie u heerlijkheid eer nie. Hulle gaan nie u grootheid besing nie. En wie gaan dan die draers van u heerlijkheid wees? Want jy sien, God het deur Jesus Christus alles wat is, en wat was en wat sal wees, geskape. Vir hom geskape. En Openbaring sê so mooi, die Here sê, ek het julle geskape vir my vreugde, vir my plesier. Ons is Godse plesier. Soos wat hy ons plesier moet wees. En wanneer het gebeur dat ek verstaan hoekom ek hier is, en dat maak nie saak wat my aanstelling is, 'n onderwijser of 'n dominee, of wat my taak is op hierdie aarde, ek moet seker maak, ek het die Here reg gehoor, en ek is op die plek waar hy my gesit het. En ek sê nie, hy het my daar gesit nie, hy het my daar gesit, en ek kan daarvoor vir jou verduideliking gee. Daarom, ek het nie 'n probleem met die ou wat in Australië sit nie. Ek het nie 'n probleem met die ou wat in Nieu-Seeland is, en wat hier vanaf weg is nie. My vraag aan hom is net, hoe het jy daar gekom? Is het vrees vir Suid-Afrika? Is het onvrede met Suid-Afrika? Is dit angst vir jou kinders? John Piper sê, ek wil dit in my leven nooit weer hoor, dat iemand vir my vraag, is dit veilig vir jou kinders om in die woongebied te bly nie? Hy sê, wat se vraag is dit? Wat se koninkryksvraag is dit? Gaan ek vir God iets gee wat my niks kos nie? Ek en my kinders, ons bly in die straat, so dat my kinders die straat en sonde daar kan leerken. Ek het nie die televisie nodig om vir my kinders sonde te leer nie. Ons is daar, want ons wil een verskil maak, en al sy vyf kinders, John Piper se kinders, dien die Here voluit in bediening, groot geword in die strate tussen sondaars, maar het vanweer die verbond van die Here en sy heerlijkheid in die huis van John Piper, die Here Jesus sy heerlijkheid leer ken, en was nooit weer dieselfde nie. Ek kom by die punt, ek gaan net my rekenaar opstaart, want dis al waar dit nou voor my sal wees. Jy kan so lang bly na Esegiël, stuk 36. Hierdie elektronika wil nou vir my skrik maak vanmôre. As iemand die Bybel het, gee dit vir my asseblief. Ek hou daarvan. Esegiël 36. Is hier die hele gesprek oor die skuld wat die volk gehad het, en die Here wat vir hulle sê, dis hoekom ek julle gebring het waar julle is, en, want ek wil julle terugbring by my. Weet julle, hoekom is daar swaar kry in die lewe? Het jy as Christen ooit vir die Here gevra, hoekom 8 jaar droogte? Het jy ooit vir die Here gevra, hoekom sluit hy 8 jaar droogte af met 'n vloed wat dwars deur ons huis hardloop en alles saamvat? Het jy vir die Here gevra, hoekom hy vir jou dan daarna Bybelse proporties van sprinkane stuur? O, arme ek, want dis wat ons vlees wil doen, maar ons leef nie uit die vlees nie, Romeine 8, want wie uit die vlees lewe, is vyand van God. Hulle wat hulle deur die gees laat lei, is ware seuns van die Here. Dis wat daar staan.
En die vraag wat ek en jy voortdurend moet doen, want dit is wat Romeine 7:8 heeltyd mee speel, is hy sê, dat solank as wat jy op aarde is, sal jou vleeskant altyd daar wees, maar jy moet sorg dat jy so in die gees wandel, dat jou vlees swak word. Want wanneer jy swak is, dan staar sterkte, dan staar krag. Hoe kom jy daar? Pinkster sê, verootmoedig jou voor die Here. Verneder jou voor die Here. Cast your crowns before the Lord. Het is gesing vanmorgen. Daar is net een manier en ek ervaar, my lichaam, siel en gees kom in gehoorsaamheid wanneer ek fysies vir my lichaam sê, buig. En ek staan op my knie. Soos om Angus. Of ek leef voor die Here. Daai vlees wat wil heeltyd weerstand bied om teenoor die Here oor... Dis net asof ek vir hom in 'n nuwe plek bring waar die salwing van die Here oor hom kom en hy raak swak. En my siel kom in lyn daarmee. En my emosies vloei gewoonlik oor. Want God soek sagte harte. Ons harte word hard gemaak deur die wêreldse swaar kry en omstandighede en dis die probleem, dis hoekom ons donker liewer het as lig. En die bedoeling is, en ek sal graag hierdie bietjie woorde wat ek vandag met julle gespreek het, wil opsom deur te sê, we constantly, continuously need the heart of God. Hoe kry jy dit? Hoe behou jy dit? Want ek sê vir julle, Ermelo Oos is waar hulle is, omdat hulle ewes Godse hart ontdek het. Ek het vir Andre gesê, as daar een getuienis is, wat ons nog altyd kon vertel daar buite, COVID ingesluit. Hoe kry julle dit reg om aan te gaan? Hoe kry julle dit reg om steeds op uitreik te wees en mense wat besig is met die werk as medewerkers te ondersteun? Hoe kry julle dit reg? Want die kerk het swak geword in COVID. Het laks geword. Het teruggeduins. Sit nou by die huise. Ons is kinders van die Here, maar dis vir my, I like this. Verkeerd. Ons kan nie sonder die fysische fellowship van die lichaam van die Here Jesus nie, want dis waar ons bedien word en waar ons bedien en waar ons krag kry. En dis waar ons mekaar help om te kom elke dag by 'n plek van oorgawe, want dis die sleutelwoord, oorgawe. Hoe behou jy die hart van God? Oorgawe. Oorgawe aan die gees van God om jou elke dag te vul. Word nie dronk van wyn nie. En hoe wil ek dit uitbasuin dat die jong mense van ons tyd dit kan hoor, want hulle suip. En ek verstaan nie waar dit vandaan kom nie. Kerkkinders, wat die drank wil drink, as hulle sê, hulle quota sal nooit opraak nie. Maar solank jy onder drank se invloed is, is jy onder Satan se invloed, is die Heilige Gees nie meer in beheer nie, en het jy nie selfbeheersing nie. En dan sondig ons aan mekaar, want ons is in die vlees. Maar word die Aoristus in die Griekse oorspronklike tekst, wat 'n voortgaande, wat noem jy se tyd is, taaltyd, word voortdurend vervul met die Heilige Gees. En ek eer die Here vir Andrew Murray en ander wat vir ons voorgegaan het, om vir ons gesê het, maar ons moet jaarliks 'n tyd van afsondering hê sodat ons weer ons vlees en ons siele en alles in lyn kan bring en vir God toelaat om ons weer te vul met sy gees. En hoeveel keer het Pinkster nie die herontwaking gewees vir die kerk van die Here nie? Dankie Ermelo dat julle steeds Pinkster vier. Maar ek wil vir jou dit sê en laat ek daarmee afsluit. Ek gaan nou lees. Ons moet vervul wees met die gees. Want wanneer die gees beheer het, Jesus on the throne, that's what it means. We glorify Jesus, and that's what the Holy Spirit is here for. Primarily. Dis waarvoor hy hier is. Dis hoekom hy aan ons gegee is, sodat hy Jesus kan verheerlik. Ek sê vir u vandag, kyk maar, alle weerstand teen die ware evangelie, is om Jesus se heerlikheid aan te tas. Kyk maar, die ander godsdienste, valse godsdienste, val vir Jesus aan. Want Jesus is die hart van God,
in gestalte tussen ons. Deur die kracht van God wat uit die doodheid kan laat opstaan. En hoe meer ik zorg dat ik dit een dagelijkse activiteit maak, om te beginnen, om te zeggen: Heere, maak mij eens weer vol van jezelf, geest, ziel en mijn lichaam. Zal ons beginnen ervaren dat hoe meer hij Heere is in mijn leven, hoe meer ervaar ik dat zijn heerlijkheid in geest, ziel en lichaam gestalte vindt. En dis waar heeling vandaan komt. Dis waar genezing vandaan komt. Dis hoe verwonding van ons emotionele mens gezondheid krijgt. Want als je in die plek van die verwonding van die Heilige Geest met die heerlijkheid van God is blemishless. Is zonder vlek, is zonder rimpeling. Want hij deelt niet zijn heerlijkheid met niemand en niks nie. Ons roeping is om zijn heerlijkheid te verspreiden, maar dan moet ons geest vervuld wees. Niet sê jy is geest vervuld nie. Laurie. Is mis Laurie. Want ons is dikwijls in een bedrogpositie waar die vijand voor ons lieg. En ons lieg voor onszelf, en ons lieg voor mensen rondom ons. Ons moet dagelijks zoeken om geestvervulling te hebben. Want alleen dan. Nou vlieg ons in die morgen uit die bed uit. En voordat ik 3 treë buitenkant is, ek het niks anders gedoen nie. Ek is op pad naar mijn afspraken voor die dag toe. En sê my vrou vir my, wat vang jij aan? Hoekom? Jy kan niet zo so die bed uit vlieg en daar hardloop jy nie. Jy is eers aangetrek nie. Wat zijn afspraken het jy? Wat wil jy gaan doen? Jy het eers skoene, hoe gaan jy by die dubbeltjies voorbij kom? Trek eers vir jou aan. You reminded us, hoe hy gesê het, moet nie weggaan uit Jerusalem nie. Jy het gister hier afgesonder en vir Here gesê, praat met ons. Jezus het gesê, ik heb niks gedaan wat ik die vader niet eens zien doen het nie, want in die nachten het hy by sy vader gesit en gesê, wijs voor mij blauw, wijs voor mij een muur, wijs voor mij whatever. En als Jezus instap in een situatie, het hy lang al geweet waar die vader voor hem gewijs het, en hij stap in en hij spreek, en daar is leven. Ons moet ook so nie onvoorbereid op ons taak uitgaan nie. As jy opstaan is die eerste ding, God first, Holy Spirit first. Heere, ek sit hier in die jabok, maar ek sal vir u nie laat gaan, tensy u my eers vul nie, want ek kan hier uitgaan soos een wat hier aangetrek is nie. I'm gonna do nothing, I'm gonna make it worse. Ek gaan een gemors maak, ek gaan mense teleerstel, ek gaan wantrouwe bring. Mense gaan met hoop kom, en ek gaan geen kracht hê nie, want so baie gaan die gedaante van Godsaligheid hê en daar die dae, en beweer dat hulle by die Heere is, maar geen kracht nie. Powerless, because we lost our anointing, which is the power of the Holy Spirit. Maak zeker dat ons eerst aangetrek is, die Heilige Geest, gevul is met die Heilige Geest. En nou is ek by Esegiel 36. En hierdie hoofstuk sal julle sien, en julle kan gaan lees, in hoofstuk 11, gaat het oor die eer van die Here in sy naam, en hy sê, en omdat julle gesê het, julle is my volk, en julle gesê het, ek is julle Here, het julle my heerlijkheid so aangetast, daarom moet ek julle gebring waar julle is, in die moeite, en die moeite, en die moeilike omstandighede waarin julle is, en ek sal my naam onder julle en onder die volkere weer heilig maak. Maar ek sê vir julle, toe die volkere begin dinge sê, ik doe dit niet om jullie ontwil nie, vers 32, spreek die Heere, laat dan jullie bekend wees, ek gaan iets recht maak, ek gaan herstel, ek gaan my heerlijkheid weer bring, maar ek doe dit niet vir jullie nie. En hoe is, ons is glad so oulik nie. En alhoewel die Heere ons lief het, doen hy dit nie vir ons nie, sy liefde is deel van hoe hy na sy skepping omsien, en hoe hy hom ontferm oor ons, maar sy eer en sy heerlijkheid is onantastbaar en hy moet dit bo alles verdedig, bo jy sy liefde vir jou en my. Daarom sê hy, ek doen dit nie vir jou nie. Wat ek nou gaan doen, doen ek om my naam heilig te hou, sodat my heerlijkheid nie aangetast is nie, want die wereld het my heerlijkheid nodig, onaangetast.
Laat dan julle bekend wees, skaam julle, bloos julle oor julle wee en huis Israel. So sê die Here, in die dag as ek julle reinig van al julle ongeregtighede, sal ek die stede laat bewoon, puinhope sal opgebou word, verwoeste land sal bewerk word, in plaas dat het een wildernis is voor die oë van almal wat verbygaan. Hulle sê, hier die land wat verwoes was, het geword soos die tuin van Eden. En dan sê hy, en dan sal ek kom en ek sal alles wat oorgebly het nader bring, en hy lees verder, André, ek mis nou my tekst, omdat ek hom nie voor my oop het nie, en ek nou jou Bybel hier het, maar ek soek die gedeelte, ja, vers 24, en ek sal uit die nasies gaan haal, en julle uit al die lande by mekaar laat kom, en ek sal julle in my land bring, dan sal ek skoon water op julle giet, sodat julle rein kan word van al julle onreinhede, van al julle drekgode sal ek julle reinig, en ek sal julle een nieuwe hart gee. Ermelo, wil julle weer een nieuwe hart hê? That's the point, God's heart. En ek sal in julle binneste gee en die hart van klip uit julle vlees uithaal. En ek sal vir julle een hart van vlees gee. En ek sal, hoor hier, ek sal my gees, God self, in julle binneste gee. En ek sal maak dat julle in my insettinge wandel en my verordeninge onderhou en doen. En julle sal woon in die land en alles wat daarop verder volg. En dan sê Jeremia, en dan sal ek my woord op julle harte grafeer, my gees is my woord op julle harte, en julle sal nie meer nodig hê om vir mekaar te sê, hey, Ermelo, julle moet die Here dan weer dien nie, want julle sal nie anders, ek is in julle, ek is die een wat dien, ek is die een wat bekrachtig, ek is die een wat aan die woord is, ek is die een wat die vrug dra, julle gaan nie nodig hê om vir mekaar te sê, hey, jy moet dit doen nie, want jy gaan het net eenvoudig, that is who you are, you've got the heart of God, that's who you are. En ek wil julle aanmoedig in julle werksaamhede as kerk van Jesus, of het in een klein groep is, of het in een winkel is, of het in die landerye is, of dit as gestuurders is van die gemeente, Aaron ons, en of het is dat jy deel is van die uitreikgroep, en maak die saak wat het is nie, en of jy net ondersteun en bid en so meer, moet nie uitgaan as jy nie die hart van God het nie, moet nie deelneem as jy nie die hart van God het nie, want dan doen ons, soos wat Jesus gesê het, moet nie uitgaan nie, word eers toegerus, word eers weer bekrachtig, maak eers weer seker, jy het my hart, jy het my afdruksel op jou, want ek eer dit, en die Satan moet dit eer, hy sal buig, wanneer jy in die plek kom, en ek is in versoeking om soveel stories te vertel, in my eie ervaring van hoe, as jy instap in die plek, omdat jy Godse kind is, hoe dat sy heerlijkheid inkom, en die vijand kan nie doen wat hy wil nie, jy kan ook die stories vertel. Ek sluit af om vir jy te sê, julle sending hart is omdat julle Godse hart het. Hou dit in stand. Hoe doen jy dit? Door die woord te eet en te eet en te eet, want jou denke moet in lijn gebring word met waarheid. So dat jou denke, jou gees kan dien waar die vuur van Godse gees brand. Jou hart. Dis die fuel, dis die brandstof vir die furnace in jou hart. Want God het vir ons een hart van vlees gegee en sy gees woon nou daar en hy is een onuitblusbare vuur. Ons het om kos gee, dan sal hierdie gemeente altyd missionair wees. Dan sal hierdie gemeente weet, soos jy daar uitstap, staan het nog daar, nou gaan jy die sendingveld in. Jy is alreeds hier in die sendingveld. Want jy moet hier wees vir jou broer en jou sister. Daar is nie iets soos 'n sendingveld ver en nabij. Die ganse wereld is Godse veld van werksaamheid deur sy gees. En ek moet weet, waar pas ek in? En ek gaan net weet, nie deur my denke nie, deur die Heilige Gees se leiding. Ek onthou toe ek hier amper klaar gemaak het in Ermelo. So een vakantie, toe kom ek terug, toe sê ek vir die Here, Here, wat het ek nog vir Ermelo te sê? Wat kan ek nog bydra? Is die Here se woord aan my daar in die Karoo bossies. Leer hulle om my stem te hoor. Die wat God reg hoor, kan nooit verkeerd gaan nie. Dit vra net oorgawe, want dis gehoorsaamheid wat moet volg. Maar as jy God kan reg hoor, gaan jy nooit verdwaal wees in hierdie wêreld. Wat moet ek doen? Wanneer moet ek het doen? Saam met wie moet ek het doen? Hoe moet ons het doen?
Daar zal automatische antwoorden wees wat die geest eenvoudig net gee. En jy sal sê, wauw, vroeg opstaan, laat gaan slaap. Ons timmer en bou en ons bewaak die stad. En die Bijbel sê, dis alles te vergeefs vir die wat die Here lief het. It happens all by itself. Want die Heilige Geest weet wat hy doen. Daarom wil ek jy aanmoedig hier op Pinkstersondag. Maak vervulling en volheid van die Heilige Geest je hoogste prioriteit. And follow his lead. En ik zal altijd trots wees om deel te wees van hierdie gemeente. Ek wil u vragen. Wil u vir die Here vra om net weer een bykie je hart af te stof. Net weer sy afdruksel daar neer te sit. Ek staan saam met u voor die Here, want ek het baie daarvan, of baie daarvan my hier weg wees. Dit laat glip. En ek het vir die Here gesê, Here, I'm coming home. I'm coming home. Mag u so met my wandel, dat u heerlikheid soos op die gelaat van Moses, as ek instap, moet die heerlikheid daar wees. Nie my heerlikheid nie, die heerlikheid. Mense moet sê, wow! Maar die hoor hier voorstaan met die gitaar, en sy begin die prachtige lied vir ons sing, dan bring ons die eer aan Marjorie, ons sê net, wow! Sy is een instrument, sy is een kanaal, die lied is een kanaal, maar ons, wat is die woord, ons verwondering, is by God. En daarom, die Here wil ons so vul met sy gees, met sy heerlikheid, dat as ons instap, nabij of ver, dat mense sy heerlikheid sal sien, en nooit weer diezelfde sal wees. Wil jy dit hê? Staan voor die Here op as jy dit wil hê. Here, ek wil saam met hierdie gemeente vanmorgen voor die bak aan staan. Here, ek wil oopmaak, ek wil sê, Here, maak vol, maak vol, maak vol. More of you, Lord. Jesus op die troon. Nie ek nie, Jesus op die troon, die agenda, die plan, die heerlikheid. Ek wil lewe vir u heerlikheid, alles wat ek doen, wil ek doen tot verheerliking van u naam, en ek wil u geniet vir die rest van my bestaan. Here, laat my weer die vreugde van u heil ervaar, dageliks, deurlopend, en laat niemand het van my vat nie. Ons staan voor u en vra, Here, herbevestig u belofte, ek gee vir jou die hart, die sagte hart, my kind, die gebrokenheid, die sagtheid wat ontvanklik is vir my gees. Dankie Here dat u ons beloof as ons vra, ontvang ons, want u woord sê, as ons wat dan sleg is, wanneer ons kinders vir ons vra, goeie dinge gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader sy gees gee aan die wat hom vra? Heilige Gees, ons verwelkom u. En ek wil vir jou vra, weet jy dat jou hand behoort aan die Here? En weet jy dat jou hand sy doel is om die Here te verheerlik? En om die Here sy seën uit te deel? Wil jy nie jou hand op jou kop sit? En wil jy nie as iemand wat in geregtigheid staan, wat alreeds in die gestalte van Jesus is, vir jouself sê, wees geseend met die volheid van die Heilige Gees. En ek vraag Heilige Geest dat u vir elkeen nou, al is daar die nou een intense beleving, een emotionele opwelling, een rilling dier die lichaam of so nie, want ons weet dit kan ook gebeur. Maar dat ons nou in geloof en versterk ons geloof, Here, want geloof kom ook van u Gees. Heilige Geest, glo asseblief nou namens ons, om in ontvangst te neem u volheid. Maar laat ons ook toenemend, soos wat ons met u wandel, ons momente sal belewe, waarin die aanraking van u Gees
soms so is dat ons ons vreugde nie kan beteel nie, omdat u ons emoties vul. En dat ons denken, so sal oorloop van melk en honing vir die Here, dat ons nie anders sal kan as om lofliedere vir u te sing nie. Dat die vrug van die Gees so teenwoordig sal wees, dat ons dit aan ons lywe sal voel, tot by die punt waar ons nie eers voor u kan staan nie, vanweer die bewustheid van u heiligheid. Herstel ons, Here, want u het gekom om ons te heilig. Dankie, Heilige Gees, ons ontvang u, en ons gaan verder met u, in Jesus' naam. Amen.